Geliefdes, die Here Jesus het by geleentheid gesê, waar twee of drie in my naam is, daar is ek by hulle. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede, word aan u geskenk deur God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing nou tot lof van die Here uit gesang 425 vers 1 en 4. Broers en susters, ons het teen God gesondig en het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons ons lewe ondersoek en onsself vergewis van ons sonde en liefdeloosheid. Hoor die wet, soos wat Jesus dit vir ons opsom in Markus 12 vers 28 tot 31. Een van die skrifgeleerders het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." Ons weet nou dat ons sondig en doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Laat ons ons skuld bely met die sing van gesang 239 vers 3. Broers en susters, ons het so pas deur ons sang ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons dat hy ons vryspreek. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely opnuut hulle geloof in die drie enige God. Kom ons bely ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde,
en alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mens, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het, deur die Heilige Gees, uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het, volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy sal kom, met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het nou ons geloof bely. Kom ons wy ons lewe opnuut aan die Here en ons sing gesang 449 vers 1, 2 en 3. Geliefdes, ons gaan vanmôre verder lees uit die evangelie volgens Johannes en ons gaan saam lees uit Johannes hoofstuk 20 daar vanaf vers 11 tot en met vers 18. Die kansel Bybel is op bladsy 116 van die Nuwe Testament. Maar voordat ons saam lees, terwyl hy so sit, kom dat ons ons oë sluit in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ja Heer, laat U naam geheilig word. En die besonder op 'n dag soos hierdie. Ja Heer, die grootste wonder, die grootste ingryping in die geskiedenis van die mensdom. Ja, 'n gebeurtenis Heer wat ons as mens so aangryp, dat ons dit met ons verstand nie ten volle kan begryp nie. Maar 'n gebeurtenis, Heer, wat ons in die geloof aanneem,
en weet dat hierdie gebeurtenis kom uit u goddelike hand, u wat die skepper van hemel en aarde is, u wat lewe gee, is ook die een wat lewe ook kom red het, wat lewe kom verewig het vir u kinders. Ja, Heer, u het nie net gespreek nie, u het nie maar net 'n belofte gemaak nie, u het in u seun kom wys. Ja, op 'n Sondagmôre soos hierdie, het u seun uit die graf uitgekom, het u seun aan ons kom bewys, dat hy die mag van die dood gebreek het. Vader, hoe kan ons ooit, u met ons menslike taal, menslike vermoëns ooit daarvoor bedank? Hoe kan ons u ooit ten volle daarvoor loof en prys? Maar Heer, op 'n oggend soos hierdie, ja Heer, die diepte van ons harte, kom ons voor u en dank ons u, Heere. Vader, bid ons dat u ook vir oggend deur u woord en deur die werking van u gees ook hierdie godswonder vir ons weer sal ontsluit. Heer, dat dit ons ook weer sal versterk en sal voed in die geloof, dat ons ook hier uiteen gaan. Ja, Heer, ons ook hierdie wêreld sal betree as mense wat getroos is, mense wat hoop het, mense wat leef met verwagting. Vader, wat die grootste wonder is, is dat u dit vir ons kom doen het. Ons as gevalle mens, ons as mens wat dit geensins verdien het nie, u wat eintlik 'n einde aan ons bestaan moes maak, het vir ons weer die hemelpoorte oopgesluit. Het ons weer geplaas soos wat u dit bedoel het aan die begin van u skepping, om in u teenwoordigheid te mag wees. Dankie Here dat ons nie nodig gehad het om dit te verdien nie, want ons kan nie. Ons is nie daartoe in staat nie. Daarvan getuig die geskiedenis van die mensdom al te goed. Ja, Heer, daar is maar 'n donker kant in ons. Maar dankie Heer, dat daar die heerlikheid van u seun ook daar die duisternis ook verdring. Dankie dat ons ons altyd kan skaar onder die geklank en die lig van die evangelie. Daarom, Heere, dat ons ook vanmôre hier is. Ja, Heer, waar ons aan u voete kom sit en vra, Heere, dat u tot ons sal spreek. Want ons luister graag, Here, na hierdie wonder van 'n boodskap. Wees ons genadig, Here, verwyder alles wat skeiding bring tussen ons en U. En ons pleit dit en ons bid dit in die naam van ons Verlosser, ons opgestane Heer, Hy wat leef en regeer tot in ewigheid, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons lees saam. Ons lees saam daarvan af vers 11. Die opskrif van hierdie gedeelte is Jesus verskyn aan Maria Magdalena. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, Mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het, en ek weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?
Sy het gedink, dit is die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê, meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria, sy draai na hom toe en sê in die Hebreeus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar ga na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien, en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Geliefdes, tot sover ons skriflesing. Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor, dit glo en ook daar volgens leef. Geliefdes, ons sing nou weer saam uit gesang 415 en ons sing daar saam strofes 1, 2 en 3. Gesang 415, strofes 1, 2 en 3. Liefdes, ons teksvers vir vanoggend se prediking kom uit die gedeelte wat ons gelees het en daaruit vers 17. Jesus sê toe vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar ga na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, en na my God, wat ook julle God is. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons lees daar in die begin van hoofstuk 20, dat het die sondagmore vroeg was, toe het nog donker was, het Maria Magdalena by die graf gekom en gesien, dat daar die graf oop was, die klip was weggerol. En dan lees ons hardloop sy na Simon Petrus en na die disipel, vir wie die Here baie lief was, Johannes toe. En dan geliefdes, as Petrus en Johannes daar was, het Maria dalk sekerlik daar in die tuin rondgedwaal, daar tussen die grafte. En dan kom sy weer daar by die oop graf,
En ons lees dat sy gehuil het. As mens die Griekse woord meer letterlik wil vertaal, sou mens dit eintlik kon vertaal met daardie gedagte dat sy geween het. Dat sy hartseer was, bedroef was. Hierdie verlies was vir haar geweldig. En hier was besig om 'n klomp dinge te gebeur wat sy nie verstaan het nie. Ja, geliefdes, ons almal kan dit verstaan. Ons was elkeen maar in ons lewens ook al getref deur die verlies van 'n geliefde. Ja, hierdie droewige hartseer van Maria kan ons onsself indink. Die Here Jesus was haar alles. En ons moet dit ook verstaan binne daardie tyd waarin Maria Magdalena geleef het. Alhoewel sy 'n vrou was, was sy ook 'n vrou wat deur bose geeste beheer is. Nou kan ons onsself maar indink hoe hierdie vrou se gedrag was. Ons kan onsself maar indink hoe die samelewing ook teenoor haar opgetree het. Sy was 'n uitgeworpene. Mense het haar gehaat. Mense het haar vervloek. Mense het van haar gevlug. Ja, in die volksmond was sy 'n mal vrou. Geen hoop. Geen toekoms. Op pad reguit hel toe. Maar dan kruis haar lewenspad met die Here Jesus sin. En hy ken Maria. En hy weet wat Maria se omstandighede is. Hy weet dat sy maar 'n slagoffer is van die ou Satan, van die sonde. En hy genees haar. Hy help haar. Ja, die Here Jesus maak haar gesond en neem haar aan vir wie sy is, sy kind. Kan jy jouself indink watter impak dit op daardie vrou se lewe gehad het? Soveel so dat sy die Here Jesus gedien en gevolg het en ons lees daarvan. En as 'n mens dit in gedagte hou, dan kan ons onsself hierdie hartseer van hierdie vrou indink, as hy ook op 'n afstand moes staan en toekyk hoe hierdie Jesus onskuldig gekruisig word. En ten spyte van wat mense aan hom gedoen het, het hy nog steeds hierdie mooi woorde aan die kruis gehad, hierdie besorgdheid. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar dan daag sy daardie sonndagoggend vroeg op, terwyl dit nog donker is, haar eie gemoed ook maar in duisternis gehul, en die graf staan oop. En in daardie wêreld het dit net een ding beteken, sy liggaam is gesteel. Hierdie haat was so groot dat daar booswigte gekom het en hom so waar gesteel het. En nou kan jy self ook maar net indink wat alles deur hierdie stomme vrou se gedagtes moes spoel. Het hulle hom dalk iewers op 'n ashoop gaan gooi, sy liggaam? Het hulle hom dalk verbrand? Het hulle hom dalk op 'n ander plek begrawe? So verwoord sy dit ook. En dan hardloop sy en sy gaan vra hulp. Maar daardie twee disippels het ook nie antwoorde nie. Daardie stadium verstaan hulle dit ook nie. Kon ook nie anders nie. Beter is dit op daardie stadium ook maar nog geworstel met skuldgevoelens. Hy was ook maar op daardie stadium in duisternis gehul. En dan terwyl sy daar by die graf staan, dan kyk sy maar weer in die graf. En nou kan jy dink dat hierdie vrou se oë was vol trane gewees. En jy weet dat as 'n mens se oë vol trane is, het 'n mens nie so mooi uitsig nie. En sy sien hierdie twee figure binne in die graf. Ons lees baie keer in die Bybel dat mense bang geword het as hulle besef het dat dit wat hulle aanskou is bo menslik. Met ander woorde, engele. Maar dit sien ons nie by hierdie vrou nie. Sy is te oorweldig deur haar hartseer. Dit dring nie tot haar deur nie. Selfs al praat hierdie twee figure, hierdie engele met haar, verwoord sy ook iets. Haar leermeester is weg. Waar is die Here Jesus?
En dan, geliefdes, draai sy om en sy sien 'n tuinier. En dit is eintlik 'n baie groot moment in die Nuwe Testament. 'N Gedeelte wat ons baie kere ook maar so in die verbygaan lees. Daar is 'n baie bekende skilder, ou Rembrandt, wat juis in die dae van die reformatie, juis hierdie gebeure probeer vasvang het met 'n skildery. Gaan ook nou daardie skildery hier op die beeldhokkie vertoon, hier op die skerm. En hierdie gebeurtenis het Rembrandt aan die hart gegryp. Want hy het iets verstaan van wat Johannes hier probeer tuisbring het. Jy sal onthou dat ons Vrydag gesê het, dat Johannes ook lief was om die Ou Testament te gebruik. En dat die eerste hoorders Johannes ook goed en mooi verstaan het. Jy moet onthou, dat as Johannes hier praat van 'n tuin, dan is dit nie net 'n begrafplaas soos wat ons dit verstaan nie. Die tuin in die Bybel het 'n baie belangrike betekenis gehad. Onmiddellik vat dit het mens terug na die begin van God se woord, van God se openbaring. Daar in die tuin van Eden. Daar waar God bemoeienis maak met die mens. Jy is juist in daar die tuin waar Adam eintlik die eerste tuinopsigter is. Die een wat God se skepping moes versorg. So was dit ook sy opdrag gewees. Maar ons lees ook van die tragiese geskiedenis dat Adam ook daar die werk nie kon doen na behore nie. Maar dis hier by hierdie tuin waar hierdie vrou Maria Magdalena 'n ander tuinopsigter weer ontmoet. Ja, aanvanklik ken sy hierdie man nie. Sy sou ook nie. Sy was te hartseer. Hoe sou dit dan ook tog nou die Here Jesus wees? Haar uitsig op die lewe was deur hierdie tragiese gebeurtenis so dof gemaak. Maar dan, geliefdes, roep hierdie man haar naam uit. Maria. En geliefdes, dis 'n aangrypende oomblik. Dit laat mens dink aan daardie woorde van Jesaja 43, waar die Here vir sy volk gesê het, ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. En hier in die Here Jesus Christus word hierdie woorde ook 'n werklikheid. As die Here Jesus vir Maria aanroep, hy ken haar. Hy het haar nog altyd geken. Kan u uself indink wat op daardie oomblik in hierdie vrou se gemoed moes gebeur het? Dis 'n troos wat niemand ooit weer in hierdie wêreld sou beleef nie. En sy roep uit, Rabboni, my leermeester. 'N Mens kan uiteindelik nog verder op met gaan inkleer met die gedagtes. Kan dit waar wees? Is dit werklik u? Hoe is dit moontlik? Ek verstaan dit nie. Want dan, geliefdes, soos ons ook lees uit die Matteus Evangelie, val sy natuurlik voor die Here Jesus se voete neer en gryp dit aan. Ons sou sekerlik presies dieselfde gedoen het. Geliefdes, hoe baie kere het ons ook nie al daar die begeerte verwoord, ons dalk net 'n geliefde wat ons vooruit gegaan het, net weer vir 'n oomblik kan vashou nie. Dalk is dit wat vir haar op daar die stadium dalk sin gemaak het, om weer hierdie Jesus net te kan vashou, te kan aangryp. Dalk was dit ook vir haar op daardie stadium nog 'n gebeurtenis van onwerklikheid. Dit kan tog nie waar wees nie, maar dit is vir eers vir nou genoeg. Sy wou hom dalk net aanraak om seker te maak dat dit wel Jesus is. Vir daardie oomblik sou dit vir haar hemels wees. Al het dit dalk later gebleik dat dit nie die geval was nie, maar vir nou was dit vir haar genoeg. Vir nou het dit vir haar troos gebring in haar troosteloosheid. Maar geliefdes,
Rembrandt het ook so mooi op die skilderij ook na vore gebring, waar hierdie tuinman staan met sy hoed, en daar is een graaf en daar is een snoeiskerre, gaan kyk een mens ook na die Heere Jezus' bemoeienis met Maria, en bemoeienis met mense, dan sien ons dat die Heere Jezus inderdaad die tuinopsigter was, hy het aan mense sy levens kom snoei, hy was besig met mense, en hy het baie mense sy levens aangeraak, en net terwyl hy hier op aarde was, nie, maar ook tot en met vandag, toe die Heere is ook maar besig met ons, ons dink aan daar die bekende vertelling, daar uit Jeremia uit, soos die pottebakker met die klei besig is, kan ons ook gaan sê, soos die Heere ook maar, soos die tuinier met ons besig, is hy ook besig om te snoei, het hy ook een graaf om die klippe en die seer en die swaar van ons levens ook weg te vat, so het hy dit inderdaad ook gedoen met Maria, en daar die skilderou Rembrandt het iets daarvan verstaan, en dit wat hy ook hier die skilderij na vore wou bring, op daar die oomlik. Hy was maar nie net een gewone tuinier nie. Hy was inderdaad, soos Paulus het ook later skryf, inderdaad die tweede Adam, die volmaakte tuinier, wat juist besig is om ons voor te berei, om weer een dag in die tuin van God te wees, om in Godse teenwoordigheid te wees. En is juist vanuit daar die perspektief waar die Heere Jezus vir haar sê, moet my nie vashou nie. Vir ons baie vreemd, waarom? Waarom moet Maria hom nie vashou nie? Dit is toch een doodnormale reaksie, ons al precies dieselfde gedoen het. Dit is nie maar die Heere Jezus geïrriteerd was nie. Dis nie omdat hy haar net wou wegwys, dis nie omdat hy lelik of ongeskik was nie, geensins. Dis nie dat hy 'n verbod geplaas het op aanraking nie, want ons lees net hierna dat hy vir Thomas hulle uitgenooi om aan hom te kom vat, verwys hy na sy merke en sy sy. Ons weet ook dat hy saam met sy disippels ook geëet het. Dit gaan nie daaroor nie. Hierdie gebeurtenis is 'n troos vir Maria. Daar by die graf kom die Heere Jezus en hy troos haar en soos ons reeds gesê op 'n manier wat niemand ooit weer beleef het in hierdie wêreld nie. Daar die besef dat Heere Jezus is hier, hy is nie dood nie. Ek kan hom aangryp, ek kan hom vashou. Dit aan die een kant ja, maar aan die ander kant wou die Heere Jezus haar ook leer en dis baie kere die moeilike, die pynlike, ook van die Heere se besig wees met ons as 'n tuinier. Daar die snoei, Heere Jezus verwys ook, as hy ook praat oor die wingerdstok, as hy met ons besig is. Dis vir ons pynlik, maar hy leer ons. Daar is ook onderrig in die opstanding van die Heere Jezus. Wat die sien geliefdes, hierdie verhouding, tussen Maria en Jezus sou nooit weer dieselfde wees nie. Die opstanding het dit kom verander. In die eerste plek leer hy vir Maria, dat sy moet glo, sy moet leer om te glo, sonder om te sien. Haar geloof is nou besig om 'n ander dimensie in te gaan. Dis groter, dis wyer, dis dieper as wat ons in hierdie wêreld kan tref. En dit was nie net sy nie, dit was die disippels en in die besonder ook ou Thomas, waar hy ook tot die belydenis gekom het, my Here en my God. Nou geliefdes, as gelowiges, is dit wat die dood en die belydenis en die wete van die opstanding ons ook leer. En wat ek as predikant ook deur die jare heen ook by lidmate ook keer op keer sien, as hulle ook deur hartseer ook getref word, is daar die vashou aan die geloof, al is het hoe moeilik en hoe swaar in die worstelings in die vraag. En dis waar die opstanding van die Heere Jezus hier op die eerste plek om leer het vir Maria en vir ons, om te leer om te glo, al kan jy nie meer vashou nie. Al verstaan jy nie alles ten volle nie. Maar, hy sê ook vir Maria, jy kan my nie vashou nie, want my werk is nog nie klaar nie. En hy verwoord dit ook so, ek moet nog opvaar na my Vader toe. Hierdie verheerlikingsproses moet nog afgehandel word. Gaan nie net oor die opstanding nie, of het gaan ook nie net oor die koms na hierdie wêreld nie, dit gaan ook oor die hemelvaart.
waar die Here Jesus ook die middelaar moet wees, as verlosser ook sy verlossingswerk moet voltrek. Waarom kan sy hom nie vashou nie? Ons kan onsself maar net indink, dit was nie net Maria nie, dit sou sekerlik die disippels en 'n klomp ander mense gewees het, wat die Here Jesus so graag hier op aarde wou hou. Maar die Here Jesus het by geleentheid gesê, hy het baie kere daarna verwys, maar ek moet gaan om vir julle plek gereed te maak. Ek moet gaan. Nie tot my eie beswil nie, maar tot julle beswil, tot julle verlossing. Maar die laaste plek ook, waar hy ook van Maria sê, maar jy kan nie my voete vashou nie, want jou voete moet in beweging kom. Deur my hier vas te hou, om my vir jouself te hou, is ook nie die doel van my koms na hierdie wêreld nie. Jy moet gaan en jy moet gaan vertel. Want hierdie gebeurtenis ook daar, met die opstanding, het ook Maria en ons verhouding verander met God. En ons dink nooit so daaroor na nie. Dat die opstanding en die hemelvaart is so belangrik, ook ten opsigte van ons verhouding tot God. Jy moet onthou, toe die eerste tuinier die tuin verongeluk het, en het hy nie net die tuin verongeluk nie, maar ook ons verhouding met God. Toe was God nie meer alleen die Vader en die Heer nie, maar toe word die mens beskikbaar vir die duiwel, vir die Satan. En ons lees daarvan in die Bybel, hierdie verhouding wat nooit weer werklik kon regkom het, ten spyte van al die wet en al die riglyne en al die pogings, kon hierdie verhouding met God nie weer volkome herstel nie. Nou, God was altyd beleef op afstand. God was altyd beleef as hierdie moeilike God, wat daarop uit was om te straf, wat sy genade ook maar beperk was. Maar is in die Here Jesus Christus, waar God weer naby kom. Dis waarom hy vir Maria sê, jy moet my los, jy moet my laat gaan, ek moet na die Vader toe gaan, ek moet vir julle 'n middelaar wees. God moet weer vir julle inderdaad 'n Abba wees, 'n Vader, die onse Vader moet 'n werklikheid word in julle lewe. En geliefdes, ons as mense wat leef na die opstanding, besef nie altyd wat 'n voorreg dit is dat ons God kan aanroep deur sy Seun Jesus Christus. Die God is nie meer hierdie ver God nie, maar hy's 'n naby God. Dis waarom die Here Jesus vir haar sê, jy kan my nie vashou nie. Ek moet na die Vader toe. Want hy sê dit ook. Hy sê vir haar, nou gaan na my broers toe. En sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is. Na my God, wat ook julle God is. Ja, Maria word in beweging gebring, en dit gaan ook hier net oor Maria Magdalena, en dit gaan oor veel meer. Soos ons reeds vanmôre ook verwoord het in die begin, was vrouens in daardie samelewing eintlik een kant geplaas. Maar is juist die Here Jesus, dat juist ook die vrou weer in haar volwaardige plek om plaas, soos wat God het bedoel het. Ons lees in die Ou Testament daar in Genesis, dat God die mens geskaap het, man en vrou, beide die verantwoordelikheid gehad, om in hierdie werk, in hierdie wêreld ook hulle werk tot eer van God te verrig, gelyk. Maar ons lees in die Ou Testament, hoe hierdie verhouding tussen man en vrou, ook maar skibreek gelei het, as gevolg van die sondeval. Maar Here Jesus genees eintlik hier, herstel die gemeenskap van gelowiges, waar hy hier vir die vrou die opdrag gee om die blye boodskap van die evangelie te gaan verkondig, gaan vertel vir my broers. Maria word 'n suster. Daarom broers en susters, dat ons ook van mekaar na mekaar verwys as broers en susters. Here Jesus se opstanding herstel ook hierdie gemeenskap van gelowiges en word die vrouens die eerste getuies van die waarheid van die opstanding, en dit in 'n wêreld waar die samelewing die getuienis van 'n vrou nie geag het as belangrik of as waar of as gesagvol nie. 'n Vrou kon nie in daardie tyd in 'n hof geding gaan getuig het.
maar is Heere Jezus wat het kom herstel. Daarom dat hy vir haar sê, moet my nie vashou nie. My broers en sisters, wat beteken dit vir ons vandag, hierdie Sondagmorgen? Geliefdes, wat ons uit hierdie gedeelte moet hoor is, dat die Heere ons ken. Dat ons nie nodig het ook om by 'n graf te staan nie. Die dood is oorwin. Ons hoef nie vas te hou aan daardie hartseer en droefheid by 'n graf nie. Want Christus het die dood oorwin. Maar meer is dit, hy ken ons. Hy ken ons seer. Hy weet wie ons is. Daarom dat hy ook vir ons die opdrag gee en die troos gee. Want hy is vir ons daar, hy is inderdaad vir ons 'n middelaar. Soos hy self gesê het, hy is besig om vir elk een van ons 'n plek voor te berei, sodat ons eendag saam as broers en susters, as 'n gemeenskap van gelowiges in die teenwoordigheid van God mag wees. Maar terwyl ons hier is, moet ons voete in beweging kom. Moet ons hierdie boodskap van troos ook met mekaar deel, het ons die voorreg om van daaruit te leef. Daarom, broers en susters, dat hierdie opstandingsdag vir ons so 'n besonderse geleentheid is. Ons word nie platgeslaan deur droefheid en oë vol trane nie, maar juis met blydskap. Dat ons Heer het opgestaan. En hy leef en regeer tot in ewigheid. Ons hoef nie meer vas te hou aan die dood nie. Die dood is weggeneem. God stuur ons hierdie wêreld in, as sy kerk, as die wat glo en leef, dat die Here Jesus het opgestaan. Mag die Here ons deur die werk van die Heilige Gees daarin genadig wees. Dat ons elke dag draer sal wees van die opstandingswonder. Dat ons opstaan elke dag en die Here eer deur ons lewe en denke. Amen. Geliefdes, kom ons dank saam. Ons hemelse Vader, vergewe ons Here. Ons hou so maklik vas. So vas aan 'n klomp dinge van hierdie wêreld. En die besonder, Here, as ons met die dood gekonfronteer word. Ja, Here, ons hou nie net vas nie. Maar baie kere ervaar ons asof die dood ons ook vashou. Maar hierdie woorde destyds aan Maria is verlossingswoorde. Ons moet nie vashou nie. U het die dood oorwin. U het opgevaar. U het ons naby aan ons Skepper God gebring, en hy is besig om vir ons elkeen plek voor te berei. Vader, maar ons is maar mens, en ons voete is maar swak. En daarom bid ons dat hy deur die werk van die Gees ook ons voete in beweging sal bring, dat ons dit sal gaan leef in woord en in daad. My Verlosser leef, my Here en my Vader, U ken ons. U ken hierdie wêreld waarin ons ons bevind. Here, U sien die trane. U weet van die droefheid. Ons bid, Heer, vir bemoediging. Ons bid vir troos. Maar Vader, ons bid ook vir daardie onderrig, dat ons ook hierdie wonder van U ook ons eie sal maak. Vader, ons bid vir U hand, oor ons, in hierdie dag, in hierdie week, ons dink aan almal hier, wat vanmôre nie hier kan wees nie, hulle wat sieklik is, hulle wat binne bepaalde omstandighede is, ons bid vir hulle wat swaar kry, ons bid daar waar lewensverlies is, waar mense eiendomme verloor het, ook daar in Natal, ons dink aan 'n wêreld hier, waar daar oorlog is, ja Here, daar is soveel hartseer, soveel droefheid, maar dankie Heer, dat U dit vir ons kom moontlik maak het, om hierdie verwoestende plek te kan verlaat, sodat ons eendag in U tuin mag wees, 'n tuin van vrede, 'n tuin van kalmte, 'n tuin van liefde,
'n tuin van gemeenskap van gelowiges, waar ons U liefde met mekaar kan deel. Vader, ons bid, kom Here, kom spoedig Here. Dit bid ons in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons slotsang vir oggend is gesang 422. Nou sing daar strofes 1, 2 en 3. Ek hou aan die strofes 1 voor. Die Heer het opgestaan. Die Heer het waarlik opgestaan. Vir sondaars het die Heer gesterf, die lewe deur sy dood verwerf. Oorwinning is vir ons verkry oor sonde mag en heerskappy. Gesang 422, strofes 1, 2 en 3. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u sy vrede gee. Amen.